En dan 'n ander belangrike ding, baie Suid-Afrikaners, die eerste jaar as jy hier begin werk, is nie altyd dat jy presies 12 maande in jou eerste belastingjaar gaan werk nie. En omdat jy van die eerste dollar af vol belasting word, kry baie mense in daai eerste jaar, omdat jy nie 12 maande gewerk het nie, kry dan 'n tax refund. So nogal iets om in gedagte te hou. Ja, dis in daai lekker meevallertjie waarvan ons gepraat het. Ja. So, wat is van die mees algemene wettige belastingaftrekkings wat immigrante dikwels nie van weet nie of miskyk? Ek dink jy het nou geraak aan die donasies. Ja. Ja, die donasies en die income protection, maar as jy 'n besigheid het of as jy schedular inkomste verdien, dis nou weet soos tipies jou eiendomsagente wat kommissie verdien en so aan, hulle kry schedular inkomste. Is dan jou home office of jou huiskantoor uitgawes. Dis nogal 'n lekker